We buy cars, big or small, we buy them all. Goedemorgen, het is een groot voorrecht voor mij om voor de eerste keer ons met mij, Bernadette Kuyn van We Buy Cars. Hij is die groep financiële bestuurder daar te verwelkom in die atelier. Bernadette, goedemorgen, baie welkom. Goeie zo, dankie, is lekker om hier te wees. Verseker, ek en jy gaan nou lekker gesels. Bernadette, ek wil sommer by jou hoor, hoe beïnvloed die economie en die tweedehandse motormark in Suid-Afrika en natuurlijk ook We Buy Cars? Ja. Kijk eens aan, het is een interessante jaar, jaar en een half geweest. Ik meen, als jy kyk van een makro-economische oogpunt af, ja. Ek meen die verskeie toenames in die rentekoerse, inflasie, petrolpryse, het regtig 'n wesentlike impak gehad op die besteerbare inkomsten van ons verbruikers. So mense kon sien hulle gedrag verander in termen van die type karre wat hulle koop en ook die karre wat verkoop word. So die verbruikers sal baie eerder 'n goedkoper motor koop wat lig is op petrol. Wat natuurlik beteken ons as handelaars sit met al jou diervoertuie op die vloer wat jy sukkel om te draai en te verkoop. Maar ek dink van 'n We Buy Cars oogpunt af, ek meen ons het nog steeds in staat gewees om ons markaandeel te groei hierdie laaste jaar. Ons koop en verkoop nog steeds oor die 12,000 motorvoertuie elke maand. Maar ek dink ons groot ding is dat ons dan aanpasbaar was door die markt. Ons het regtig, jy weet, die mark geanalyseer, na die data gekyk en gekyk hoe moet ons koop en verkoop strategie aanpas, jy weet, om na die behoefte van die verbruiker of jy weet te omsien en seker te maak ons het verskeie inisiatiewe om dit nog steeds so maklik en gerieflik as moontlik te maak vir ons verbruikers. So dit was interessant, maar ek meen in uitdagings kom al geleenthede, so dis is goed dat jy aanpasbaar bly. Fantasties. Bernadette, ek wil dis hoor, korporatiewe maatskappye natuurlik het ook 'n verantwoordelikheid om 'n bydrae te lewer rondom spesiale omgewings of sosiale en omgewingskwessies. Wat doen We Buy Cars om jy mee te help? So hier staan ons eindelijk verskeie initiatieven waarmee ons bezig is, maar dalk het om een paar uit te lig. So eindelijk by 9 van ons 15 takke het ons nou sonpanele geïnstalleer om ons afhankelijkheid van die nationale elektrisiteitsnetwerk half te verminder. Ons het ook by 9 van ons 15 takke watertanks opgesit, so as ons reenwater kan opvang, gebruik ons dit natuurlijk om ons motorvoertuig te was, en so ook waterbesparing, jy weet, half aan te help. En dan ook iets wat ons baie trots op is natuurlijk is WeCare, so dis nie net We Buy Cars nie, dis ook WeCare, so dis die initiatief wat al jare deel is van We Buy Cars. So elke jaar identificeer ons verskeie organisaties, fasiliteite, skole wat ons dan nou die donasies voorgee. En ek meen dit kan in die vorm wees of van 'n monetaire bydrae, rekenaars, kospakkies, jy weet wat ook al die nood is. En natuurlik ook om ons eie werknemers betrokke te kry om hulle tyd en energie, jy weet, terug te gee aan die gemeenskap. Absoluut. So dis iets wat ons deels van ons DNA wat ons baie trots op is. Ek glo dat jy net agter die lesenaar bly sit nie, maar jy is ook bekend mens deel van die gemeenskap. Maak jy hande vuil. Ja. Net so laaste vraag, dan beplan We Buy Cars natuurlik enige groei moontlikhede vir die res van die jaar. So Izaan, ek dink voor mens dalk kyk na jou toekomstige uitbreidings, is dit ook goed om te reflekteer, jy weet, oor die laaste 2 jaar. Ek dink We Buy Cars het 'n ongelooflike, jy het groei ervaar die laaste 2 jaar. Ek meen ons takke het van 7 tot 15 takke gegaan. Ons buying pods, soos vir die kykers sal weet wat hulle by verskeie winkelsentrums sien, is heiliglik 69 reg oor die land. Insluitende tak wat ons onlangs in Windhoek in Namibia oopgemaak het. So ons is baie opgewonde daaroor. Ek dink omdat Namibia al 'n uitbreiding is van Suid-Afrika, is dit makliker om handel te dryf. So ek meen met soveel groei is ons fokus regtig nou om in hierdie infrastruktuur in te groei, te kyk wat kan ons wat ons nou doen net nog beter doen? Absoluut. Hoe kan ons operasionele effektiwiteit nog beter doen en regtig die voordeel trek van 'n groot skaal om handel. Ja. Maar dit gesê, ons langtermyn strategie bly nog steeds om, jy weet, ons aandeel in die tweedehandse mark te vergroot. En so as die regte geleentheid, jy weet, opkom, gaan ons dit met beide hande aangryp. So ons sien uit vir wat die toekoms inhou. Lekker, net so kortliks miskien, ons het vroeër gepraat oor die seisonale veranderinge, maar hoe dit ook mense se koop. Ja, en ek dink die tweedehandse mark, ek meen, is 'n sikliese besigheid van nature. So mense sien regtig die gedrag weer eens verander in die verbruiker. As die somer kom, is asof die mense net meer positief is. Hulle kom na die, jy weet, na die ons supermarkte toe. Natuurlik Desember wat kom, so mense soek 'n nuwe voertuig om Desember vakansie te gaan hou. So jy weet, ons pas maar aan weer eens soos wat die mark gaan. So ons is hopelik, ons is nou in die draai van die mark en ons sien uit vir wat die volgende paar maande vir ons inhou. Absoluut, ons hou duime. Dankie Bernadette vir jou tyd, hoor. So lekker met jou gesels. So gesels Bernadette Kuyn van We Buy Cars, is natuurlik die groep finansiële bestuurder. Vir meer inligting oor hulle voertuie, besoek hulle webwerf, dis webuycars.co.za. We Buy Cars, big or small, we buy them all.